Ja. Ja, wach. Nee, mach's da. Kijk van mijn deur, kijk stress. Mai ca sigur. Nu mai scoate ca ne-i pruni. Ai spraft-o. E mai mult lucru mai cum a clasă ta aici. Uere e. Te zic cum ea cnii. Mă te scam. Ia, eu. Ai scoate. Twee naweke terug al. Joe. En dan was ek en my ma wat die ring gaan koop het, tussen my oma weggevat. My sir. My skat. Nou kun jy relax. Lief jy. Tranen van haar geluk. Ja! Nee, mijn god. Miskat, ja! Jezus! Dat is perfect, miskat. Ik heb die ene die hier altijd aangepast op het is met mijn puntje en ik denk dat ik het omhoog niet te veel verhaal. Hij is perfect, miskat. Ek kan jou nie glo nie, ek nog nie sê gaan nie. Jy het baie moeilik gemaak natuurlik. Ja, ek het regtig nie gedink dit gaan gebeur nie. En nou kyk, as jy daar kyk, né? Daar, né? Sien jy water wat daar is? Sien jy? Ek dink jy maak 'n grapie. Ek dink dit is 'n blommetjie en jy gaan dit so kleur. Ek ken jou mos nou al.